Dag sê, ons is by ons derde tema van die 63 lewe reeks wat ons mee begin het. En ek hoop dat jy al klaar begin voel het, maar jou lewe word al meer 360. Nou ek wil sê die 360 grade lewe dra nie ou klere nie. Nou wat sien jy? Jy dalk vandag toe jy my sien hierdie ou wol gedink, maar dink jy dra nou ou klere? Daar het julle dag voel, joh, ach shame, kyk hoe lyk die man. Ander sê, wat besiel jy om so te lyk? Sy met ons kom praat. Nou, dis 'n disclaimer. Hierdie diens gaan nie oor wat ek aantrek in die kerk en wat ek nie kan aantrek. Dit's glad nie waaroor dit gaan nie. Ek wil met jou kom praat oor hoe ons geestelik moet lyk en ek wil 'n beeld gebruik wat in ons teks is vandag. Is dit aanvaarbaar om so na troue toe te gaan? Is dit aanvaarbaar om so na 'n restaurant toe te gaan? Dink nou aan die geestelike kant. As vuil klere 'n beeld is van dit wat ons doen, wat God nie behaag nie, dit wat God nie wil hê nie, ons moet doen nie. En ons dink aan wat ons, kom sê as ons Christus aangeneem het, dat ons sy volheid het, dat ons in Christus is. Die 360 lewe waarvan ons vol is, beteken ons is vol van Jesus. Die 360 lewe beteken ons werk voluit vir die Here. Die 360 lewe kom sê iets van ek en jy wat aan Christus behoort. Kom ons kyk net hoe verduidelik Paulus dit. Hierdie teks gaan oor hoe dit is om as kerk saam te leef wanneer Christus alles in alles is. As julle dan saam met Christus opgewek is, streef na dit wat daarbo is, waar Christus aan die regterhand van God sit. As jy opgewek is met Jesus, is ons in sy volheid. Waar is jy wat 'n 360 kind van God is? Waar is jou fokus? By Jesus en die Vader, dis half logies. Dan lees ons wat juist hierdie fokus doen. Bedink die dinge daarbo, nie die dinge op aarde nie. Jou fokus is op God se wil, op God se manier van doen. Nou, wat vir hom tevrede stel, sy plan. En dink ons sukkel 'n bietjie hiermee. Wees eerlik, waar was my en jou fokus vandag, hierdie week? Ek dink Paulus wil vir ons kom sê hoekom ons fokus daarbo moet wees. Julle het immers gesterf en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus verskyn, hy wat julle lewe is, sal julle ook saam met hom in die heerlikheid verskyn. Ons is vrygemaak en ons het 'n nuwe lewe nou in Christus. Hoekom moet ons nou die nuwe lewe lewe en hoe moet ons hierdie 360 lewe lewe? Daarom moet julle daardie deel van julle wat op die aardse gerig is doodmaak. Onsedelikheid, onreinheid, wellus en slegte begeertes en ook gierigheid wat afgodsdienst is. Hy sê ons moet stop met die ou lewe. Om dit dood te maak, dit beteken om heeltemal die aktiwiteite van die ou lewe te staak, dadelik te stop. Dan noem hy 'n paar dinge soos onsedelikheid. En dit is om betrokke te raak by seksuele onsedelikheid van enige aard. Enige iets van prostitusie wat seker nie een van julle betrokke by is nie. En dan enige seks buite die huwelik of seksuele immoraliteit of dinge soos pornografie, al hierdie soort dinge, sê hy, dis wat onsedelikheid is. Nog een is onreinheid. Dis enige iets wat maak dat ons nie skoon of rein voor God kan staan nie. Dit kan godsdienstige of morele reinheid wees, om vry te wees van enige vlekke of skaamte. Dan praat hy van welis, praat van enige sterk fisiese begeerte te ervaar, vooral van 'n seksuele aard, 'n passie, welis, 'n wellustige begeerte, lust in Engels. Nog een is slegte begeertes, om baie te begeer om, of om iets te doen of te hê.
en gierigheid wat saamloop met slegte begeertes. Hy sê hierdie gedeelte gaan dan oor verhoudings. Jy kan alleen 360 verhoudings hê, 'n horisontaal met ander mense, as jy nie regte vertikale verhouding met God staan, as jy op die regte manier met God verbind is. Die een ding wat in die pad staan van verhoudings is ek. Selfsug my ego, in plaas van God se ego, of sy beeld wat ons moet leef, sy image wat ons moet hê. Hoekom? En hy sê, dis wat ons moet stop. Die ou lewe. Want dit keer ons om Christus se beeld aan te neem in ons lewe. Maar dan gaan hy verder. As gevolg van sulke dinge, kom die toren van God oor die seuns van die ongehoorsaamheid. Ook julle het vroeër daaraan meegedoen, toe julle nog onder hulle geleef het. Maar raak ook julle van al hierdie dinge ontsla, woede, driftigheid, kwaadwilligheid, lastering en onwelvoeglike taal wat uit julle mond kom. Moenie vir mekaar lieg nie, aangesien julle die ou mens en sy gewoontes uitgetrek het en die nuwe mens aangetrek het wat tot volle kennis en na die beeld van die Skepper vernuwe word. Trek nuwe klere aan. Dan weet ons, hy bedoel nie fisiese klere nie, die buitenste goed nie. Trek die geestelike klere aan, die binneste, sodat jy nuut kan lewe. Eintlik wat hy wil sê is, trek Jesus aan. Paulus gebruik die woord anakaio, beteken om verandering te maak, na vorige, 'n beter toestand te maak, na die oorspronklike, om te vernuwe en te herstel, om terug te bring. Na wat? Na die beeld. Om te vernuwe, nie na my ou beeld nie, maar net die beeld van die Skepper Jesus. Dis waartoe ons vernuwe. Nie na 'n beter weergawe van myself nie, maar na God se weergawe. Laat jou verander, vernuwe na die beeld van Jesus is wat Paulus kom sê. Hierdie is die draaipunt in 'n gelowige se lewe. Wanneer jy by die punt kom wat jy besef, maar die ou klere moet uitgetrek word en die nuwe moet aangetrek word. Ons is baie keer baie gemaklik in ons ou gewoontes, in ons ou denke, en ons is nie bereid om dit uit te trek nie. Ons is nie bereid om nie te word nie. So gemaak en so laat staan, of jy kan nie ou hond nuwe triks leer nie. Wat ons sê is onbybels. Ons kan verander, of sterker, ons moet verander. En ons moet veral verander as dit kom by verhoudings. In vers 9 sê Paulus dat Christene die ou mens met sy gebruike uitgetrek het. Dit is wat met bekering gebeur. Ons ou ongelowige self het gesterf en ons het dit afgesny soos 'n skoenlapper sy ou wormagtige kon afgegooi het sodat hy 'n nuwe gedaante kan hê. Dan vers 10 is die vervanging van die ouwe. Dit sê dat Christene moet die nuwe self aantrek wat vernuwe word tot ware kennis volgens die beeld van die een wat jou geskep het. En dan by die nuwe mens is daar nie onderskeidings soos Griek of Jood, besnedene of onbesnedene, barbaar of skieter, slaaf of vry persoon nie, maar Christus is alles en in almal. Ons is baie keer baie gemaklik in ons ou gewoontes, in ons ou denke, en ons is nie bereid om dit uit te trek nie. Ek weet nie wat dit is wat jou ouers of kultuurorganisasies vir jou gesê het oor mense nie. Maar dit skok my as ek opmerkings hoor van hulle wat hulle is nie mense nie. En ek wil nie eers oor die ander goeie sê wat mense sê van ander rasse nie. Dis nou belangrik. God was besig met iets toe hy ons kom red het. Hy het ons as mense kom vernuwe na sy beeld. Deur sy eie krag het hy onderskeidings uitgewis wat ons opspog. Onderskeidings wat ons geskei het en ons agterdog, ons wantrouigheid, ons jaloesie, ons hoogmoed wat ons hoogmoedig gemaak het. Sy doel was met 'n nuwe mens was dat ons sal ophou roem in ons eie soortigheid. Ophou roem aan dit wat ons geskei het van ander. Eerder om te roem op Christus wat ons verenig. Geen onderskeiding nie, maar Christus is alles in almal.
Met ander woorde, God is besig om 'n nuwe gemeenskap te skep uit mense wat hulle ou self afgesny het en hulle nuwe self aangetrek het. En die kenmerk van hierdie nuwe uitverkore geliefde heilige gemeenskap is dat ons ophou om die dinge te koester wat Griek en Jood, besnedene en onbesnedene, barbaar, slaaf of vryman geskei het van mekaar. Die nuwe mens is die nuwe gemeenskap. Dit spog nie meer oor etniese onderskeidings of taal of intellek of kultuur of ras of sosiale status nie. Daardie dinge is verby. En die nommer 1 primêre kenmerk van nuutheid in die nuwe mens is die nuwe gemeenskap is dat Christus alles en in almal is. Eers het ons soos die Grieke in ons kultuur en in ons intellek gespog, maar nou is Christus alles. Eers het ons geroem in ons tradisie en ons godsdienstige strengheid soos Jode, maar nou is Christus alles. Ons het ons daarom verlustig om nie soos barbare en die armoedige skieteers te wees nie, maar nou is Christus alles. Ons het ons betekenis en ons geluk en ons veiligheid gevind in wat ons was. Ons is Jode, ons is Grieke, Afrikaners of Zulu, ons is besny, ons is vry, ons is ryk, ons is slim, ons is sterk, ons is mooi, ons is cool. Maar toe trek ons daardie ou self uit. Toe maak ons dit dood, want ons het die ware lewe gekry in Jesus. Ons ware betekenis, waarde en status. Ons trek die nuwe self aan. Die nuwe self is dat Christus alles is. Dit is nie meer ek wat lewe nie, maar Christus leef in my. Nou maak ons nie meer onderskeid nie, geen onderskeid nie. Daarom, omdat jy God se uitverkore heilig is en geliefdes is, bekleë jouself met innige meelewing, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid en geduld. Verdra mekaar en as enigiemand 'n klagte teen iemand anders het, vergewe mekaar. Soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Daar's nie T's en C's wat apply nie. Hierdie is wat ons nuwe gedrag moet wees. Ons kan nie meer ou klere dra as gelowiges nie, wat onderskeid wil maak tussen mense nie. Ons kan nie meer afpraat met na mense toe nie. Suid-Afrika gaan nie heel word voordat die gelowiges nie nuwe godsklere aantrek nie. Paulus sê, trek aan innige meelewing. Hoe gaan dit nie anders word as daar innige saamgeleef word in ons land nie? Elke ras, elke kultuur en taal nie. En ons moenie nou verskonings uitmaak soos, maar ons word nie meer gerespekteer nie, ons word uitgesluit, gebie en al die ander woorde en verskonings nie. Paulus gee nie T's en C's apply nie. Trek uit die ou klere as jy 'n kind van God is en trek jou ware Christus klere aan. Dis wat Paulus kom sê. En dit is innige meelewing, goedheid, nederigheid, sagmoedigheid, geduld, verdra mekaar, vergewe mekaar. En hoe moet ons mekaar vergewe? Soos die Here julle vergewe het, so moet julle ook vergewe. Is dit maklik? Nee, nie as ons ou klere aan het nie. Dan gaan ons dit nooit regkry nie. Dan gaan ons in die kerk sê, ja, maar om Hebreërs 4 vertel ons dieselfde herhalende verhale en grappe oor ander mense. Luister nou verder. Maar bekleë julle bo en behalwe al hierdie dinge met die liefde wat die band is wat alles volmaak saambind. Verder, laat die vrede van Christus in julle harte regeer. As lede van een liggaam is julle juis daartoe geroep en wees dankbaar. Laat die woord van Christus in sy volle rykdom in julle woon. Leer en vermaan mekaar in alle wysheid deur met dankbare harte psalms, lofgesange, geestelike liedere tot eer van God te sing. En wat julle ook al doen in woord en daad, doen alles in die naam van die Here Jesus, terwyl julle God die Vader deur hom dank. Hierdie ou lewe, hierdie ou dinge wat ons altyd gedoen het, kan ons mos tog nie in die naam van liefde van Jesus doen nie. Hierdie dinge in die ou klere kan ons nie tog ook doen in die naam van Jesus nie.
Ons weet dit, want dit kom uit ons ou natuur. Dan raak Paulus prakties oor elke dag verhoudings, waarin ons staan en moet 360 verhoudings moet wees. Hy gee vir ons voorskrifte oor verhoudings. Vrouwe, julle moet onderdanig wees aan julle mans, soos dit gepas is vir mense in die Here. Mans, julle moet julle vroue lief hê en nie bitter teenoor hulle raak nie. Kinders, julle moet julle ouers in alle opsigte gehoorsaam, omdat dit vir die Here aanneemlik is. Vaders, julle moenie julle kinders treiter sodat hulle moedeloos word nie. Slawe, julle moet julle aardse eienaars in alle opsigte gehoorsaam. Nie met oordiens asof julle mense wil behaag nie, maar met 'n opregte hart uit ontzag vir die Here. Wat julle ook al doen, werk met geesdrif soos vir die Here en nie soos vir mense nie. In die wete dat julle 'n erfdeel as beloning van die Here sal ontvang, want julle staan in diens van die Here Christus. Elkeen wat verkeerd doen, sal immers vir sy verkeerde dade vergeld word. Niemand word volgens die uiterlike beoordeel nie. En dan Kolossense 4 vers 1, julle eienaars, julle moet aan julle slawe gee wat reg en billik is en in die wete dat julle ook 'n eienaar in die hemel het. Christus is alles wat hy kan wees in almal. Alles in almal, volledig. Dis hoekom ons 360 lewens moet hê. Anders dra ons ou klere. En daarom moet ons in verhoudings Christus eerste stel. Daarom, wanneer ek in verhouding staan met my man, met my vrou, met my kind, met my ouers, met my werker, met my baas, dink ek nie aan myself nie, maar aan Jesus en hoe ek sy nuwe klere in 'n verhouding in hierdie verhouding moet optree. Ek tree nie meer op soos ek voel en wil nie, nie met ou klere optrede nie. 360 lewe is 'n lewe in nuwe klere, met nuwe verhoudings, sonder onderskeidings, wat ons vroeër gemaak het. 'n 360 lewe is 'n lewe waar verhoudings belangrik is vir Christus en daarom ook vir my. En daarom doen ek elke verhouding vir Christus, om elke verhouding te bou. Op sy manier, op sy terme. Verhoudings is werk vir die Here. Net soos werkers met geesdrif moet werk vir die Here, moet ons ook verhoudings doen met geesdrif en dit doen vir die Here. Sien jy hoe lyk 'n 360 lewe? Dis 'n lewe met nuwe klere. Dis 'n lewe met Gods verhoudings. Gaan ons gemeente en land nie anders lyk as ons hierdie klere aan het nie. 85,3% van die bevolking het in 2022 gesê dat hulle Christene is. As dit wat ons gelees het waar word vir 85% van ons land, gaan daar 'n geestelike revolusie wees. Die regering gaan die dinge verander nie. 'n geestelike verandering gaan hierdie land kom verander. 360 verhoudings dra nie ou klere nie. En baie van 85% van hierdie land dra nog ou klere. Dra jy dalk nog ou klere? Hoe lyk verhoudings wanneer jy dit met Christus se maatstaf vergelyk? Hoeveel grudges hou ek en jy nie teen mense nie? Selfs mense in die kerk. Die dinge doen ons nie in nuwe klere nie. Wil jy nie die ou klere eens en vir altyd uittrek nie en die nuwe klere van Jesus aantrek? 360 grade klere nie, vir 360 grade verhoudings nie. Want dis waarvoor ek en jy geroep is. Kom ons met ons hele hart, met ons hele wese, klim ons pens en pootjies in ons verhouding met Christus. En soos ons met hom stap, laat ons toe dat hy ons heeltemal kom klee met sy klere. Dat hy ons kom help om in elke verhouding hierdie dinge deel te maak van ons lewe. Dat liefde die ding is wat ons saambind. Dat hoe ons met mekaar, ons mekaar respekteer en saam met mekaar pad stap, dat dit die kenmerk word van ons gemeenskap, in die kerk en ook buitekant die kerk. Dit moet gebeur. In my lewe en jou lewe, en ons wat onsself kinders van die Here noem. Kom ons gaan leef hierdie 360 lewe. Kom ons gaan leef hierdie 360 verhoudings. Verhoudings maak saak vir die Here. Ons het dit nou net gesien. Amen.
Kom ons bid saam. Heer Jesus, dankie. Dankie dat ons in hierdie verhoudings met mekaar kan staan. Maar ons verhoudings is baie keer so oppervlakkig. Heer, omdat ons dit nog in die verkeerde manier doen. Ons nog die verkeerde klere aan. Ons nog nie die nuwe klere kom aantrek nie. En daarom vra ons, Here, help het ons stop met hierdie ou manier van verhoudings doen. En help ons dat ons u eerste maak in elke verhouding. Dat ons in ons verhouding met u gaan groei. Sodat ons ook in ons verhouding met mense in die horizontaal ook gaan dieper verhoudings groei. Help ons in hierdie verhoudings met ander mense. Help het ons tyd maak, dat ons plek maak vir mense om ons. Dat ons mense plek gee om te behoort in ons lewens. En dat ons so pad met mense kan stap. Heer, ons het die krag en die hulp en die leiding hier nodig, sodat die liefde regtig die samebindende ding in ons verhoudings in Suid-Afrika kan wees. Heer, in ons land is daar soveel stikkenheid, soveel verdeeldheid, soveel verskillende politieke partye en al hierdie goede. Heer, onderskei ons as mense van mekaar. Maar Heer, help ons dat ons geloof in Christus, in die nuwe klere in Christus, ons sal kom saambind, 'n eenheid kom maak. Want ons gaan nie meer optree volgens al hierdie wêreldse dinge nie. Ons sal gefokus wees, hoe moet ons leef in ons verhoudings volgens u wil. Here, kom maak dit deel van ons lewens. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jou verhoudings anders lyk, omdat jy een is in jou verhouding met die Vader en met die Seun en die Heilige Gees. Mag sy liefde en genade in jou werk en jou laat saambind met ander mense. Mag die Heilige Gees ons 'n eenheid maak wat saam vir die Here werk. Lekker leef en lekker verhoudings van hierdie week.